Toe Jesus opvaar, het daar 'n nuwe verhouding begin. Ek en jy staan nou in 'n nuwe verhouding teenoor Jesus. So toe hy op aarde was, het hy 'n sekere rol kom speel. En baie van ons mense, en veral in die wêreld, ken Jesus dalk as Kersfees Jesus. Baba in die krib tussen die skapies saam met daai drie wyse manne. Onthou jy? Psst. Daar prys die Here, ons het gegroei. Daar was nie net drie nie, as jy nuut is, leer dit, gaan lees daaroor, lees jou skrif. So ons ken dalk Jesus as 'n Kersfees Jesus. Party dalk veral in die kerkwêreld het hom leer ken as een wat mense genees het, een wat hulle uit die dood uit opgerig het, een wat sondaars liefgehad het. Ander ken hom as die Jesus wat gaan sterf het aan 'n kruis. Ons dra tot kruisies wat eintlik in daai tyd 'n vervloeking was. Jy sou nooit 'n kruis in daai tyd dra nie. Ek sê nie dis verkeerd nie, ek wil net hê jy moet besef wat 'n kruis werklik is. Dis 'n vervloeking. Jesus het 'n vervloeking gaan raak. Sou dit nie nice wees as mense 'n hangertjie kon maak met 'n graf wat se klippie ooprol nie? Is dit nie een wat ons eintlik maar moet dra nie? Ons ken dalk die Jesus wat dan opgestaan het. Maar bitter min ken Jesus vir wie hy nou is. Ons Hoëpriester.